Goeiemiddag vrienden. Ik wil graag vanmiddag met jullie oor 'n paar dinge gesels. Ik ga jullie type geselsies op video meer gereeld doen. Is my doel daarmee om meer met jullie te gesels oor waarmee ons als gemeente bezig is. Als je nou nie by ere diens was nie, of jy nie die gemeentebrief gekry nie, om bietjie meer inligting te gee oor wat ons doen en waar ons op pad is en so meer. Ek wil die video's nie te lang hou nie, ek gaan so een keer een in maand maak, maar ek het ook gevra vir die ander diensrade en die ander bedieninge om ook van hierdie video's te maak, om ook vir die gemeente, vir julle met hierdie video's te wys waarmee hulle besig is, wie is daarmee besig en ook so ons kommunikasie na julle as gemeente te verbeter. Ons weet en ons het nou gesien die afgelope 2 jaar met die pandemie, dat die sociale platforms die manier is hoe ons kan communiceren in die toekomst, en ons wil dit baie meer benut, ook in die toekomst, om met julle te gesels. Vrienden, ons het een paar dinge wat ek vir julle wil noem, daarom nie te veel nie. Die eerste een is dat ons verlede jaar jeugwerker aangestel het, Stefan van Tonder, maar hy het ongelukkig bedank, hy het een beroep ontvang by die gemeente in Springs. Hy was net een rikkie by ons en hy is nou weg en in December het hy klaargemaak. Maar ons, met ons onderhoude verlede jaar, het ons ook baie goeie kandidate gehad wat hier opgedaag het. Ons het toen met ons tweede keuse gaan gesels. Hy het 3 maande contract gehad by die gemeente in Hartbeespoortdam en hy het gesê, sy contract maak klaar en hy wil baie graag hier by ons aansluit. Sy naam is Dewald, ons gaan hom later aan julle voorstel, hy begin volgende week ook dan hier by Impala Park gemeente as 'n jeugwerker te werk. Vriende, ek wil net 'n paar dinge sê oor die jeugwerker pos wat ons hier by Impala Park geskep het. Hierdie persoon is nie 'n dominee. Dis 'n jeugwerker en die persoon word spesifiek aangestel om ons te help met ons jeug hier by Impala Park gemeentes. Ons het as kerkraad al 'n geruime tydjie verskeie leemtes geïdentifiseer in ons bediening hier wat met die jeug te doen het. Ons het al 'n geruime tyd gesels oor ons behoefte aan omgeegroep of omgeegroepe vir ons jong werkendes, maar ook vir wanneer ons gewoonlik sien wanneer die kinders wat blynis aflê in hulle graad 12 jaar, baie kere wil nog so 'n bietjie aangaan hulle graad 12 jaar en matriekjaar. En maar daar is regte bande wat gebou was en hulle wil aangaan en ons wil ook daardie groepe dit moontlik maak en die jeugwerker gaan ons hiermee help. Ons wil ook graag met die ander gemeentes in die groter Boksburg ring, wil ons begin saamwerk om gesamentlike jeugprojekte en gesamentlike jeug gebeurtenisse, kamp en al hierdie type dinge te reël. In ons jeugwerker gaan ons ook help hiermee. Ons het al redelik baie vennootskappe type bedieninge wat ons met die Differentia gemeente, dis die ou Boksburg Oos gemeente, wat ons met hulle deel, die Open Kruis projek, en ons wil ook graag dat die jeug ook baie meer saamwerk met die Differentia gemeente, en vandaar af wil ons dit natuurlik uitbrei. En natuurlik wil ons ook hê dat hierdie persoon, die jeugwerker, ons help met die Katieskamp en dan ook met Imagine Kamp, wat ons nog nie weet of dit hierdie jaar gaan plaasvind nie, maar ander kampe en soortgelyke gebeurtenisse wil ons hê die jeugwerker moet ons ook hiermee help. Ons het al 'n geruime tyd gesels en die jeug self het hierdie leemte vir ons uitgewys van 'n jeugsamekoms in ons gemeente. Baie gemeentes doen dit op 'n Vrydag aand. Ons dink ons gaan eintlik meer hier na 'n Sondagmiddag toe gaan waar die jeug net by mekaar kom. Hulle kan lekker musiek maak, lekker saam kuier. Ons het baie geriewe hier vir sport, vir enige pooltafel wat ook al. Dit is natuurlik gaan dit plaasvind onder hierdie jeugwerkers toesig, maar ons wil hierdie tipe jeugaktiwiteite ook oopmaak vir die breër gemeenskap hier in Impala Park, waar daar kinders is wat dalk verveeld is, hulle ken niemand, hulle kan hier na toe kom. Hulle hoef nie lidmate van die gemeente te wees en hier toe kom kuier lekker ander mense, ander jong mense te ontmoet. So ons wil baie graag hierdie tipe bediening uitbrei en ons jeugwerker gaan ons hiermee help. Dan het ons ook, geruime tyd al hieroor gesels,
Vrienden, ons het maar een probleem hier aan die einde van die kategeese tyd hier by die belydenisklas. En dis een probleem wat baie gemeentes deesdae het, is dat die kinders glad nie kategeese toe kom nie. Hulle registreer nie eers nie. En dan hier by die finale jaar, waar ons gewoonlik deur die verskeie grade, dalk so 5 of 4 kinders gehad het, kom hier by die finale jaar en ek kom in die klas ingestap en daar is 12 kinders. Vrienden, dit is nie een goeie manier om dit te doen. Dit is een kommer by ons gemeente, is een kommer by ons kerkraad. Ons hou nie daarvan dat dit so is. En as rede is daarvoor, die twee grootste redes is, dis onregverdig vir die kinders wat wel gekom het. Dis onregverdig vir die ouers wat wel hulle doopbelofte nakom en hulle kinders sonnaskool toe gestuur het, vir kategeese laat aanmeld het. Nou kom jy net hier op die finale jaar, jy wil nou hier nou alles sommer net in een pakkie kry, en dan is het ook goed so. Dit is nie die regte manier om aan te gaan. Vrienden, dit is die een rede wat ons, dit is vir ons kom het weg, en die ander rede is, jy kan nie net in een jaar al hierdie jare se bybelkennis, kennis vir die kerk, al hierdie goed net in een jaar by mekaar maak, en dan dink, dit is genoegsaam. Dit werk nie so nie. Vrienden, soos ons het besluit om graad 10 en graad 11 te combineer as een certificaat cursus wat oor 2 jaar strek. Soos graad 10 is die eerste helfte van die certificaat cursus en dan graad 11 is die tweede helfte, dis dan die finale gedeelte. Saam maak hierdie 2 jaar, maak dit hierdie 1, ons noem het een certificaat, maar jy dit nodig om aangeneem en voorgesteld te word as 'n belydende lidmaat in NG Kerk en Paapark. Vrienden, ons as gemeente neem die onderrig van ons jeug verskriklik ernstig op. Ons gaan dit ook nog in die toekoms meer ernstig opneem. Vrienden, hierdie is verskriklik belangrik, maar dit is iets wat in die kerk die afgelope tyd baie verwater het. Ons wil dit nie so hê in ons gemeente. So ons gaan regtig baie moeite doen om ons onderrig op te lig en het die ergens daarvan ook oor te dra na die ouwers toe. So dit is een graad 2 jaar cursus, die jeugwerker gaan die graad 10 die eerste gedeelte van die cursus doen en ek sal dan die tweede helfte van die cursus doen. En die jeugwerker gaan ons natuurlijk vir ons daarmee help. Vrienden, ons wil ook in Palo Park se teenwoordigheid in ons voedingsskole wil ons uitbrei en verhoog en die jeugwerker gaan ons ook hiermee help. Vrienden, dan, dis nou alles oor die jeugwerker wat ons nou, wat ons die pos geskep het en wat ons nou een nieuwe jeugwerker vir gaan kry. Dan, ons hierdie eerskomende sondag, dis nou die 16 januari, na die erediens, is daar ook een tyd wat julle dan julle kinders kan kom registreer vir kategeese 2022. Ons gaan ook dan tydens die diens ons mentors vir die jaar voorstel. En met hierdie geleentheid wil ek ook gebruik om vir julle te vra, daar by die huis, jy dalk nog nie bediening gekry, jy voel dis dalk iets wat jy kan doen om 'n mentor te wees vir kinders, vir sonnaskool, maar jy voel dalk, jy weet te min, wat gaan jy vir hulle sê? Vriende, ons het materiaal, ons gaan jou nie alleen los, ons gaan vir jou oplei, ons het materiaal, jy behandel die materiaal. Vriende, vir die mense wat al mentors was vir kinders, hulle het allemaal al deur die bank gesê, hoe verskriklik verrykend dit is vir enig iemand om oor die Here te praat met kinders. Ons het 'n taak ook as gemeente saam met die ouers om kinders in die leer en lewe van die kerk op te onderrig en dit is ook 'n baie verrykende bediening om in betrokke te raak. So as jy jou weg oopsien, kontak my of kontak vir Dion Steiger, ons onderrigdienslaar voorsitter, sy nommer is beskikbaar, dit is op ons webtuiste, kontak hom gerus, en ons kry vir jou plek, en jy kan so gauw as moontlik begin. Vriende, dan, die volgende belangrike gebeurtenis vir Januarie, waaroor ek wil gesels, is ons jaarlikse week van gebed. Nou, ons week van gebed strek oor die 24ste Januarie, die maandag aan, die 25ste Januarie, dinsdag aand en dan die 26 januari woensdag aand, elke diens is dan 7 uur die aand. Die dienste gaan soos die vorige keer op baie meditatief wees, ons gaan gebruik van stilte, ons gaan stilte gebruik, ek gaan bietjie gesels, en ek wil vooral gesels oor die bid van die psalms.
gaan bietjie daarna oor daaroor praat. En dan die fokus is ook op dankbaarheid. Hoe bewys ons ons dankbaarheid in gebed? Waaroor bid ons? Verlede jaar het ek gepraat oor die verskillende stadia van gebed. En ons het daar gesien dat baie mense eintlik eerder versoeke verrig, maar die skuldbelydenis en die dankbaarheid, die doxologie van die gebed, word baie keer in gebede verwater. So ons gaan bietjie kyk na hierdie dankbaarheidsgedeelte. Wat het ek gekry by die Here? Nie net wat soek ek van die Here, maar wat het ek gekry by die Here in 2021 en wat weet ek ook, gaan ek 2022 in wat die Here vir my gee. Dit kan baie dinge wees, my gezondheid, my familie, alles. Ons weet, mens kan ook in 2022 dit verloor, wat vir jou waardevol is en wat vir jou kostbaar is, maar dis waarmee jou die jaar ingaan. Ons gaan bid weer in die 3 dae, gaan ons bid vir die wereld, waarvoor is jy dankbaar in die wereld, dankbaar in die land, en dan dankbaar in ons eie gemeenskap. So ons gaan van groot na klein te beweeg. Vriende, julle is welkom om hierdie eredienste by te woon, en dan ook die jaar op die gepaste manier as 'n gelowige in te gaan, deur gebed. Vriende, het gebed is die asemhaling van die gemeente. Ons gaan oor baie, oor gebed ook nog gesels hierdie jaar. Een biddende gemeente is een lewenskragtige gemeente. Dit was nog altyd so, en dit is baie belangrik. Gebed is die asemhaling van die gemeente. Soos ons begin hierdie jaar op 'n gepaste manier, dan ook met gebed. My versoek aan julle, behalwe om asseblief die dienste by te woon, is om vir my julle gebede te stuur vir die jaar. Skryf of tik jou gebed uit, en dan kan jy dit of vir my e-pos, of jy kan dit sommer by die kerkkantoor gee, en dan gaan ek in daardie erediens jou gebed. Vriende, sit asseblief jou naam op, want ek gaan sê, hierdie persoon bid so, ek gaan nie anonieme gebede lees nie, ek hou nie daarvan. So sit jou naam op, jy weet mos, dis jy, en jy hoef nie skaam te wees nie, jy is 'n gelowige, jy weet hoe om die Here te gesels. Jy weet, as jy gelowige is, bid jy gereeld, of op jou eie, of voor mense, maar skryf jou gebed uit, soos hy uit jou hart uitkom, dis jou woord aan die Here, skryf hom neer, ek sal hom lees aan die gemeente, asseblief. Maar as jy dit nie wil skryf nie, en jy wil eerder self kom bid, jy is welkom om daardie dag, op wat die aand jy ook al verkies, op die dag, en ek gaan in die erediens natuurlijk een gedeelte apart daar sit, vir persoonlike gebed, gaan die geleentheid gee, jy staan op, en jy bid, oor waarom jy ook al bid, in die spesifieke erediens. Dit is welkom om dit te doen. Vriende, ek gaan afsluit. Ek het nou gesê, is een kort stukkie, maar dit lyk my hartelijk langer. Ons staan aan die begin van 2022. Ons het, nie net ons as gemeente nie, maar in die wereld, in ons land, het ons absolute stormachtige 2 jaar beleef. Vriende, niks in my opleiding en wat ek al gesien het in die bediening, het my voorbereid vir die 2 jaar wat verby was. Vriende, maar ons as gemeente en ons as kerkraad het regtig die bol by die horings gepak en ons het ons best probeer om hierdie jaar aan te hou om 'n tuishawe te wees waar ons God verheerlik, mekaar versorg en waar ons uitreik na die gemeenskap en hulle verwelkom. Ons het ons best probeer onder baie moeilike omstandighede. Ons kan altyd na die pandemie kan ons natuurlik so 'n bietjie post-mortem doen en teruggaan en sê, ons moes dis beter gedoen het, kom het ons die daai geleentheid aangegryp nie, hierdie was daarom absolute mislukking, maar vriende, ons was binnen die situasie, ons moes besluit te neem, as kerkraad, as gemeente, moes ons besluit te neem, en ons het die beste besluit te geneem, wat ons kon doen op daai oomblik. Soos ek voel baie tevrede, dat die Here vir die Palmpark deur die tyd gelei het. Ek voel rustig in my gemoed, dat die Here by ons was, in hierdie tyd. Vriende, ons het hierdie jaar 2022 natuurlijk volgepak die kalender met aktiwiteite, al die goed wat ons nog altyd gedoen het, is terug. Ons het net een ding wat ons nie in die toekoms mee gaan doen. Ons het as kerkraad gesê, 'n bazaar, noem het 'n kermis, noem het wat jy wil. Ons is nie in die stad regtig in 'n posisie om 'n bazaar te hou. Daar is altyd by bazaar
bitter min mense wat hulle goe uitwerk en moege werk is vir 'n klomp mense wat niks doen nie, en dit wat ons dan in as gemeente is heeltemal te min. Soos om dit nou in boerentaal te sê, die kool is nie die sous werk. Maar vriende, in die stad is dit verskriklik belangrik dat ons koinonia het. Dit is verskriklik belangrik dat mense mekaar ontmoet, groepe stig, plek gekry om mekaar te ontmoet. Soos ons het hierdie jaar, wil ons regtig fokus, ons het al vir hierdie jaar ingestel, regtig fokus op ons gemeentebraais. Ons gaan dit doen elke keer na 'n nagmaal. Ons potjiekos gaan ons hierdie jaar weer doen. Ons sien baie uit daarna. En natuurlik aan die einde van die jaar gaan ons 'n dankfees hê. 'n Saterdag gaan ons apart sit en ons gaan hier in die Impala Park Makiti. Dis ons dankbaarheid. En as jy dan daar iets worsbroodjie wil koop, jy is welkom, maar ons gaan die karre trek en ons gaan lekker Makiti. Daai Sondag dan daarna, die datums is op die kalender, daai Sondag daarna hou ons 'n dankbaarheidsnagmaal. En ons as gemeente is uit ons hart uit dankbaar vir dit wat die Here vir ons doen. Soos ons gaan 2022, gaan ons ook weer die bil by die horings pak. Ons weet nie wat 2022 vir ons gaan inhou. Ons weet nie of daar 50, 60, 8ste of 'n hoeveelste vlaag gaan wees. Ons weet nie wanneer dit die rampstoestand opgehef gaan word nie. Ons daar's 'n klomp goed wat ons as gemeente net nie weet. Maar wat ons weet, 2022 is dat ons deur God geplant is in ons gemeenskap as 'n tuishawe waar ons God verheerlik, mekaar versorg en waarna ons uitreik na ons gemeenskap en hulle verwelkom. Vriende, ek gaan sterkte vir die res van Januarie en ek gaan dan aan die begin van Februarie weer met julle gesels oor 'n klomp goed wat ons beplan vir Februarie. Vriende, geniet die res van die week, geniet die res van Januarie en soli Deo.